Weet jy, like, kyk, ek gaan hier 'n cool trick shot doen. Jy het al gesien. Wat is hierdie? Ja, daarom jy weet dit is mos rommel. Gaan na die aspek toe vir 'n uur. Nee, maar ek, ja, ek wil dit nie hoor nie. Gaan aspek. Ek wil dit nie hoor nie. Gaan aspek vir jou. Ek sien julle harte. Hulle weet dit nie reëls. Gaan na die hoekie toe vir 2 ure. Ek wil niks hoor. Gaan na die hoekie toe vir 2 ure. Ek wil dit nie hoor nie. Gaan hoekie toe. Ja, nonna, so ek kan nie glo daai persoon het dit gedoen nie. Ek kan nie, ek kan nie. Ja, soos, jy weet. Dis daai free cookies. Oh, ja, ek gaan dit doen, wat? Hey, wat doen julle? Julle mag nie daai koekies vat nie. Ma. Ma. Gaan help jy ou mense oor die pad. Nou. Ja. Nee, ek gaan julle mag nie daai koekies eet nie. Kom eens op. Wat gaan hier aan? Ek kan. Ons as 'n groep het gepraat en gesê dat jy's 'n baie slegte polisieman. Want jy straf vir ons vir geen rede. Okay. Ja. Yes! Wat is fout? Ah, niemand hou van my nie. Ek het gedink ek doen my werk en ek volg die reëls, maar hulle sê ek is nie 'n goeie polisieman nie. Jy weet, reëls is belangrik, maar ons moet onthou om God eerste te sit. So, in Matteus 22 vers 37 en 38 dit sê, Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en met jou hele verstand." Dit is die grootste en die eerste gebod. Nou, as jy God eerste sit, dan sal dit baie makliker wees om mense lief te hê en vir mense reg te hanteer. Jy weet wat ek dink, dit is 'n goeie idee. Ek sal probeer. Awesome sauce. Jy weet, kom ons kyk koffie. Ek dink ek sal hulle se koffie. Maar cookies. Ek dink so, ons moet chat. Ons kry dit. Wat is jou gunsteling cookie nou weer? Ramen cream. Ah ja.